Goeiedag dames en here. Ek was die naweek by Hantex en daar deur Hantex gestap en toe daar een van die stalletjies my besonder opgeval en dit was die stalletjie van Okapi knipmesse. En die rede hoekom Okapi my opgeval het is, die van julle wat in die Bosveld op 'n plaas groot geword het sal dalk onthou, die plaaswerkers het altyd Okapi gebruik om hulle snywerk te doen. Okapi was 'n baie goedkoop mes en hulle het Okapies in hulle vlakvarke geslag met Okapies, maar die Okapi was eintlik van 'n swak gehalte, die lem was baie sag. Hulle moes hom kort gaan slyp op klippe. Daai lem was later so hol uitgewerk gewees. En toe ek nou die Okapi stalletjie sien, toe trek dit my aandag want dit bring toe kinderherinneringe terug. En toe gaan praat ek met die manne, toe vertel hulle vir my, hulle het Okapi nou heeltemal vernuwe. So hy lyk nog steeds dieselfde, maar hulle het die lemme, hulle het nou goeie oordentlike lemme van hoë gehalte. En toe het ek nou vir my, hulle het dit mooi, ek het vir my 'n Okapi gekoop, hulle het dit mooi verpak in hierdie verpakkingkie en uit die boksie uit. En die van julle wat Okapi onthou of ken, standaard voorkoms, knipmes, mooi oop, maar die verskil nou deesdae is hierdie is 'n hoë gehalte vlekvrye staal lem. So dis nou nie meer 'n goedkoop mes nie, maar hy's glad nie duur nie hoor. Ek het R400 betaal vir hierdie lem vir hierdie Okapi. En toe het ek met Okapi se mense 'n reëling aangegaan dat ons gaan 'n kompetisie uitskryf op my webwerf en op my YouTube kanaal. Een van julle gelukkige manne gaan hierdie pragtige R400 se Okapi wen. En so al wat jy moet doen is hieronder by die kommentare van hierdie videoetjie, tik jy net in die jaar wat Okapi gestig is, die maatskappy Okapi gestig is, en jy tik jou naam, jou telefoonnommer, jou selfoonnommer en jou e-posadres, want ek moet jou in die hande kry as jy die prys wen. Dan iewers so oor 3 maande gaan ek sommer net 'n trekking doen, gaan sommer net name in 'n hoed gooi, sommer net 'n liekrake trekking doen, en een van julle gelukkige manne gaan 'n nuwe opgedateerde hoë standaard Okapi knipmes wen. As jy 'n lekker groter, vetter kans wil hê om die prys te wen, dan gaan ek jou naam 3 keer in die opskryf. Dan skryf jy hier ook 'n storieetjie van hoekom jy van Okapi hou, miskien ook jou kinderherinneringe of iets. As jy so 'n storieetjie gaan byskryf, dan gaan ek jou naam 3 keer in die hoed insit vir 'n groter kans om te wen. En ek wil julle ook vra, manne en vroue, ek en Okapi se mense sê, skryf in. Skryf in op Game Farm Net se YouTube kanaal, skryf in. Hier sien jy 'n pragtige bosveldplase en jy wen groot pryse.